Hierdie episode van Byt en Buskruit is ten bate van Helpende Hand. So 80 km van my huis, in die Bosveld, is daar plaas met die naam van Buysdorings. Een prachtige, beelskone plek in die hartjie van die Bosveld, waar die wild los rondloop. Ek het my goeie vriend Bakkies Botha genooi, om saam met te kom jag op hierdie episode van Byt en Buskruit. Bakkies is salig onbewus van 'n kompetisie. Ons gaan jag vir help jag en Bakkies Botha maak seker dat ons genoeg vleis kry om die kinders se bordjies of bakkies vol kos te. Bakkies Botha wys my om 'n regte wors in die hartjie van die Bosveld te maak en ek maak 'n soppie met 'n biltong by. En natuurlik het Bakkies gesê hy is nie bereid om 'n liedjie te sing. Dis of skram of ek sing. Ek is Anoutas en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n mauser in my sy, my voete in die sand en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Sit net vellies aan my voete en stuur my groete. Ek gaan los vir my daar doer in die Bosveld. Buysdorings is 'n pragtige plaas in die hartjie van die Bosveld. Daar is ongelooflike wildspesies wat hier rondloop. Meeste van die vlakte wild wat in Suid-Afrika voorkom, kan jy hier vind. Die akkommodasie by Buysdorings is uit die boonste rakke uit. Dis 'n jagkamp met groot vure in die hartjie van die Bosveld. Groot groepe jagters kan hier kom jag en lekker slaap, lekker kos eet en die Bosveld geniet met Buysdorings gasvryheid. Anna het my genooi om op 'n pragtige stuk grond hier in die Bosveld te kom jag by Buysdorings. Ek kry vir Bakkies en Philip daar. Philip is natuurlik die eienaar van Buysdorings, maar hy gaan ook as PH vir ons optree in hierdie jagtog. Philip, is lekker om weer om jou te kom kuier, man. Lekker by ons. Dankie, man. Lekker om jou te sien weer. Goed om jou te sien, Baks. Hoe gaan het, my maat? Lekker jy, man. Daar is ons weer lekker in die bos. Heerlijk, lekker in die bos. Heerlijk. Ons sien uit. Dit is ons tweede jaar hier by Buysdorings. 'N jaar terug het ons als vreemdeling hier aangekom. 'N jaar later is ons hier als vriende. Nou hoor hierso, Philip. Ons was verlede jaar hier by jou gewees. Wat is die plan vir hierdie jaar? Wat mag ons maak? Jong Adam, jy weet maar, ons wil moet graag die vleis kenk vir 'n goeie doel. So ek ben, wat ons ook al môre versier kry, moet omgekap word. Met willebees of 'n kudu of elande, gemsbok, rooibok, wat ons in versier kry, willebeeste. Nou moet ons maar vinnig spring. So laat ons gou die lope warm maak en kyk of hulle in die kol is. Kom wys vir my. Ons maar 'n draaitjie maak. Kom wys vir my. Seker. Bakkies verras my met een van die mooiste wapens wat ek nog ooit in Suid-Afrika gesien het. 'N blazer wat vir hom handgemaak is in Europa, in Duitsland. Max, ek is 'n Mauser man, nee. En hierdie is daarom seer sekerlik die mooiste blazer in die land. Vertel my 'n bietjie meer van hierdie ding. Yes, Adam, dit was vir my 'n groot voorreg gewees met die paar jare wat ek in Frankryk gespeel het, rugby, my laaste paar jare. En so het ek maar bevriend geraak met die manne van Blazer in Duitsland self, jy weet. So dit was vir my 'n groot voorreg gewees om elke keer as ek 'n tydjie af het, dan vlieg ek gou Munich toe, van Munich af kom tel hulle my op by die lughawe en dan ry ek met die bussie Isny toe. Jy weet, en toe ek by die fabriek self, jy weet, en toe het ek met die ouens om die tafel gesit, jy weet, en ongelukkig met my armlengte kan ek nie sommer net 'n gewone standaard kolf van die rak afhaal nie. Dit lyk amper soos 'n pea-shooterkie as ek hom vat om agter hom in te klim. Ja. En dan in die kante het ek altyd vir myself gesê, wat is jou mees algemeenste plains game om te jag? En dan het die gravering vir my gedoen, hulle het fisiese ou se armlengte gaan meet, die kwaliteit hout wat ons ook gebruik het op die spesifieke geweer, is altyd vir my spesiaal. So dit is, soos ek maar sê, dit is maar ook soos 'n kind. Ja. Jou kinders is jou special, maar jou jaggewere is ook special. So ek pas hulle mooi op en kyk na hulle mooi en weet, elke jagtog is vir my 'n storie in my jagboek, jy weet. So hierdie paar dae wat ek saam jou gaan spandeer, gaan dit nog 'n storie saam met hierdie R8 blazers van my wees. Bakkies, ek het groot geword deur van kleins af te jag, en as jy so mooi geweer het, wanneer het jy begin jag?
Adam, ek moet eerlik vir jou sê, ek is maar een voorstander van een late bloomer, jy weet. Soos my seentjie ook en een paar ouwens, as jy een late bloomer is, dan kom jy maar laat deur, jy weet, uit die blokke uit. Ek dink ek was maar een laat bloomer in my lewe gewees, ek het nie regtig groot geword met jag nie, maar ek sal nie sê die gogga het my gebyt nie, ek dink die passie het my gebyt, jy weet. En die eerste keer toe ek met respect my eerste ou wit blesbokkie plat gemaak het, was het vir my lekker, bietjie hartseer aan die een kant, maar een ou groei daar aan, jy weet. En dit is my altyd lekker, want op die einde van die dag kom alles saam en dan waardeer een ou dit wat God eindelijk vir ons gegee het om te bewoon en te bewaar. Ja. En dis waar het kom oor bewaring en regtig te respekteer vir dit wat jy doen en dit wat jy aanpak in die veld. Bakkies is salig onbewus van 'n kompetisie waar hy van 'n skietstok moet skiet en van 10 tot 1 in sy agterkop gaan hy afgetel word en hy moet 'n skoot op die teiken kry. Op buiten Buskruit het ons 'n kompetisiekie. Nee, en is dit nie een van die, jy kry een sertifikaat vir deelname en sulke goedjies. Jy het 10 sekondes, jy moet jou geweer optel, op die skietstok sit, aanlê en die teiken skiet. Is jy in? Ja, ek is in. Ek is miskien nie die vinnigste nie, maar as ek hom slat, dan voel jy hom, hoor. Daar moet iewers bloetjie sit. Ok, hierdie bloetjies gaan uit die papier uitloop, my maat. Is jy reg vir hierdie ding? Ja, laat ons gaan. Ok. 3, 2, 1, go! Sieben, zes, vijf, vier, drie, twee. Atta! Het het my tyd gevat tot die laaste sekond. Goeie werk, ons gaan kyk wat maak het. As hy. Jy is ou bakkies, die lyk vir my na so 4,5 centimeter. Ek dink ons moet weer 5 maak. Daar was 'n redekabel oor dit 4 of 5 was. Nee, hier Adam, ek weet nie. Hy is nader aan 4. 5 is Victor se nommer. 4 is my nommer. So ek dink ons maak hom 4. OK, kom ons maak hom 4. Kom ons maak hom 4. Is fair enough. OK, 4 gaan ek rustig slaap hoor. Vir 4 sal ek rustig slaap. En as bakkies vir jou bote vir jou sê dis 4, gaan ek nie met hom stry nie. Die son is haastig. Hy is besig om te sak. Ons het so 1.5 van daglig hoor. En ek en Bakkie se besluit, ons gaan kyk of ons nie dalk ietsie kan kry. Ja, ons is klaar by die skietbaan, tevrede met ons skootplasings, maar om in die bos te wees en regtig te gaan soek, en bietjie saam met die wildernis daar buite te wees, en spore te kyk, en wind te toets, om te kyk hoe waai die wind en wat se rigting, is altyd 'n lekker uitdaging. Weens die feit dat ons verlede jaar hier was, en Bakkie se eerste geskiet het, was hy so gaaf om my eerste te laat skiet. Dit is 'n reigel buisdorings, die ren het mooi geval hierdie jaar. Ons kry 'n paar willebeeste in die pad staan. Philip het in die pad het hy 'n paar mooi willebeeste gesien. Daar's 'n paar bulle, nie? Ja, daar's 2 mooi bulle. Ok, 2 mooi bulle. Ons gaan kyk of ons hulle gou kan uitoorlê. Ons is nou hier in die bos, ons gaan van die kant af in. Die son is mooi. Philip is rats. Ewe skielik beweeg hy uit aan die padse kant toe en hy sit die skietstokke neer. Hy sê vir my ek moet nader staan. Ek sit die geweer op die skietstok, mik na die willebees. My hart klop woes in my bors. Ewe skielik het ek bok oor soos 'n klein seentjie van vooraf, asof dit my eerste jag is. Die sneller word nie getrek nie. Hy word saggies gedruk. En die skoot is reg op die blad. Die willebees is in die hart geskiet. Hy hardloop eers na links en toe regs oor die pad en net langs die pad het hy dood neergeslaan. Dit was 'n suksesvolle jag. Mooi man. Philip. Hey. Dit was 'n goeie jag gewees, nee. En daar lê die willebees. Bakkies doen vir my 'n guns en hy sit 'n takkie in my hoed terwyl ons watmans huil. As die laaste eerbetoning vir hierdie dier toepas.
Aram, White Man's heil, my vriend. White Man's danke, broer. Baie dankie. Geluk, geluk. Was 'n lekker jag. En hy is my groot broer Bakkies Botha se beurt om 'n bok plat te trek. Die daglig word min, maar dis tyd vir Bakkies om 'n bok plat te trek. Daar staan 'n blesbok tussen die sebras. Ons het die wind reg gelees. Ons is onder die wind. Ons sien nou 'n blesbokkie voor. Is asof al die klank om jou uitgesny word en jy net op daai bok konsentreer. Jy sien niemand wat saam met jou is of om jou is nie. Al die klanke gaan dood. Jy sien net daai een bok. Staan, hier kom 'n trop zebras saam met hom in. Nou wonder jy, wat gaan gebeur? Beweeg hy vorentoe of gaan hy wegtrek en weghardloop? Hy beweeg bietjie vorentoe, ons skuif bietjie op. Hy gee vir ons 'n kans, ek raak rustig. My hart klop amper in my keel. Haal diep asem en hou op asemhaal. En lê my wang saggies op my kolf, net soos oupa my geleer het. En ek trek stadig die snelling. Okay. Is perfek geplaas. Met verligting draai ek om. Al die manne lag met respek dat dit 'n mooi skoot was, vorentoe geloop en ons het gesien die bok het geval. Daar gekom, altyd waaroor dit gaan, is om dit te waardeer waarmee jy besig is en te kan weet waaroor dit gaan en weer eens om vleis op die tafel te kon sit. Ja, soos julle kan sien, skootplasing perfek, so ek het gemakkelijk gevoel met die skoot en om toe gevat en hier is ons, so ek is heel tevrede, hy is plat, dis al wat saak maak en dit is weer goeie vleis vir die magies om gevoed te word. En dis waaroor dit gaan. So dit was 'n goeie dag vandag. Die son laat sak in die bosveld. Beter kan jy nie kry nie. Tot môre. Mooi aand. Dit was 'n ongelooflike suksesvolle dag. In 'n uur en 'n half twee bokke plat getrek in die middel in die hartjie van die Bosveld. Na die eerste aand se jag wat so suksesvol was in 'n uur en 'n half, het die volgende môre baie meer uitdagings vir ons gewys. In die vroeë môre son is die botterspinnekoppe se web oral sigbaar. Dis te pragtig in die mooi bosveld. Dis 'n moeilike jag die dag. Die son is warm, maar die duiwe koer oral. Dis 'n pragtige dag in die bosveld. Wat anders sou ons wou doen in die verkeer sit? Hier in my huis in die bosveld is dit lekker om te jag. Loop en draai, ons sien 'n pragtige rooibok, ram, wat vir ons in die verte staan en staar. Ons kom onder die boom in, sit die stok op, baie mooi sien ek die rooibok. Ek staar op die snelle, perfekte skoot.
loop naar die bok toe, baie mooi skootplasing, te vinnige dood, wat ons toch op die einde van die dag wil hê vir enige bok. Na heel dag se jag, raak hom man bietjie honger. Dis tyd dat bakkies vir my wys hoe om 'n regte wors in die bos wil te maak, en ek gaan vir die man wys om 'n biltongsop op die ordentlike manier te maak. Dis die bakkies. Ek het verneem toe jy in Frankryk was, is jy verwys na Bakkies the Butcher. Ja, Adam, jy weet, soos ons maar die ou rugby gespeel het en hom geniet het, het die Franse my so 'n spesiale naampie gegee, the Butcher. So ek neem maar aan, dis die manier hoe ek die manne geslag het op die veld. Ja, dit is so. Maar ja, dit is 'n naam wat nou maar gestiek het oor see, en dis lekker, jy weet, met die boerewors en alles wat ek daai kant begin het, en 'n tradisie wat daar nog agtergelos is, en die spore saam met dit, is my great, is my lekker, en hier is ons vandag. Nou, voordat ons by jou deel kom, is ek aangesê om 'n dis te maak wat gewoonlik vir siek mense gegee word, sop. Maar hierdie sop kan ons dalk van hou. Ja. Nou, wat hulle sê is, luister, eerstens, vat ons bietjie botter. Okay. Ons... Jy is nie allergisch vir botter. Nee, solank het net laag vet is. Laag vet. Sit jy botter in, en dan vat jy 'n bietjie fijn gekapte knoffel. Sit dit by. Ok, dan vat ons 'n bietjie fijn gekapte ei. Ons gooi dit by hierdie. Ek dink is een heel groot fijn gekapte ei. Ja. En so terloops, as jylle hierdie resepie wil hê, dit is op Marula Media se webblad, so gaan besoek hulle gerus en laat weet ons wat jylle van hierdie resep dink. Ok, bakkies, ons gaan een rooi rissie byvoeg hierso. Ons gaan reik so met die lepel. Geef ons 'n paar roere, ons wil nou net die eie bietjie karamelliseer, bietjie bruin maak. Ok, nou bakkies, terwyl hierdie oukies nou aan die gang is, he, het ons 'n tweede pootjie, dis nou waar die ander bestanddele inkom. Hier sal ons sampioensop poeier. Gooi ons maar hierdie in die potjie. Dan het ons so 'n koppietjie melk. Okay. En daai potjie laat my amper dink aan die backline. Hulle gesels, hier is die pakvoorspelers. hier is die besigheid. Ja, hier regter rugby gebeur hier voor Adam. En wanneer ons nou dit goed dink, wanneer hierdie eie nou mooi gekarameliseer het, gooi ons die forwards by die backline. Ja, sorry. Ok, bakkies, as hierdie oukie nou vir so 3-4 minute lang geprut het, jy sal sien, hy word sommer lekker dik. Dan voeg ons proteïen by. Wil jy bietjie, maak het seker dat dit goeie oesjaar is. Wat sê jy? Ja. Ok, en dan die laaste hoofbestanddeel vir die sop, is natuurlik room, so halve koppie. Lekker vol sterkte room. Roer vir hom by. En dan sit ons sy hoed op. Maar Bakkies the Butcher, jy lyk nie vir my soos 'n man wat van sop alleen leef nie. Daar's iets anders wat ons gaan maak. Vertel my 'n bietjie daarvan. Ek dink die volgende ding wat ons gaan aanpak is 'n lekker boerewors. Die verhouding van 'n boerewors gaan ek ook implementeer in hierdie resep vanmiddag. Jy weet daai blesbokkie wat ons ook gistermiddag suksesvol plat gemaak het, gaan ons ook in hierdie resep gebruik. So jy weet, ons begin sommer met die mynproduk, as ek het so kan stel, 'n lekker vleisiekie wat ons daar kan ingooi. Ons gooi die vleisie lekker in die bak, ons maak hom net so lekker wat klaar gemaal is. Ja. Sit ons hier in. En ek sê altyd, hierdie is 'n losgemaalde produk, want ons like ons maar die losgemaalde Adam, in die rugby term, as ons hom nou so sê. So ons gooi nou 'n bietjie die losgemaalde maalvleisie, wilsvleisie daarin, en dan kan jy nou maar besluit, jy weet, jy kan 'n bietjie 'n peperkie ingooi, of 'n bietjie speserijekie, net soos het jou goed dink, jy weet, elke ou het maar sy spesiale resepie in die boerewors, jy weet, maar weer eens, het gaan net oor die verhouding van vet en vleis, en dan 'n lekker peperdieukie wat ek ook goed gedink het, wat ons hom ook sommer gaan so ingooi. So hierdie gaan 'n bietjie van 'n gegeerde worsie wees, daar gaan so effense bytjie in wees, jy weet, baie ouens sê,
Kan jy gou-gou daai kasie vir ons net lekker fyn sny? Ek hou van daai kasietjie wat ons ook sommer so in die wors kan insit. Kom ons chop. Lekker fyn, dan kan ons hom inwerk daarso. Baie ouens sê, weet, 'n rugby speler moet soos 'n boerewors wees. Hy moet bietjie vark in hom hê, weet. Maar jy weet, ek is nie altyd 'n voorstander aan varkvet nie. Weet waar jy jou brisket vet ook kan gebruik in jou wors wat ek ook nou tans doen. Ja. En dis 'n kwaliteit produk, jy weet. Jy gaan hom sien as jy hom op die vuur sit en hy drip nou daai lekker sappigheidjie wat uitkom. Ja. Hy slaan nie in die brand nie want 'n brisket is 'n baie baie lekker vet hoor. So dan gaan ons hom vat ons hom bietjie dan begin ons hom net bietjie maal in hierdie bak om nou al die bestanddele in die dryf as ek het so kan sê dat ons gaan gou bietjie mix binne in hierdie bak. Kan ek jou hand gee daai kant bakkies? Ek sien jy wil mak. Ja, kom ons kyk gou hierso. Daar kom hy nou uit. Okay, skus. Dan vat ons hom nou. 'n Boerewors is 'n tipe ding, dis 'n passie en is 'n kultuur. Jy weet ons het en ek het gesien. Ek het dit in Frankryk ook gesien wat ons letterlik 'n boerewors gemaak het en dan kom ons by mekaar. Het was altyd gebraai daar so in Toulon. Ja. Omdat ek in Toulon gespeel het, was het een klap vol verskillende kulture, jy weet. Jy het Argentyne, jy het Italianers, jy het Engelse ouwens, Johnny Wilkinson, Matt Gittos, jy weet, het ons by mekaar gekom en het ons altyd, okay, ons kan hom stop daar, het ons altyd een braai gehad woensdaande. Ja. En lekker wors gebraai en aangegaan, jy weet. En allemaal het lekker gekeier. Allemaal het lekker gekeier, jy weet. En so die ouwens begin boerewors geniet, jy weet, net om dit te braai. Dat die ouwens naderhand begin bestellings by my plaas. Australianers. En jy weet hoe vol draadwerk Australianers is. Hulle like mos nie enige iets nie. Dat Matt Gito en die Mara my bel en sê hy, hey mate, you've got some 1 kilograms of boerewors there, mate. Sê, boerewors, ja, boerewors. Dan sê op sy motorfiets, dan sê ek, no problem, Matt, so I'll just leave a 1 kg there on the porch in front of the front door. Ja, dan kom hy verby en dan hoor hy daar stoppe en dan gaan hy. Ag, dis lekker stories. En dis wat lekker is en dis 'n weer eens, dis 'n kultuur en dis 'n tradisie wat ons as Suid-Afrikaners regtig kan aanpas. Ja, bring ons by mekaar. Sy Adam, hier's nou die jou blesbokkie van gistermiddag, sy darm. Aita. Wat ons nou die ou worsietjie gaan inmaak. Wie weet so mooi nie, dat ons alles van die bokke gebruik. Ja. Jy weet, die wors kry die darm by en nee, verseker. Een mens moet maar altyd net sorg dat jou darms altyd mooi skoon gemaak is. Netjies, maar ons kan sien ons het ons huiswerk gedoen. Ja. So ons gaan hom sommer so begin. Gaan ek hom sommer so oortrek. En dan werk ek hom so. Atta, my oumaat. Ek gaan vir jou draai hier regtig. Maar seker, jy weet, want hier is nou dis nou amper soos 'n game plan die forwards moet mooi saam met die backs hardloop, jy weet, hulle moet mooi saamwerk, anders werk die gameplan nie uit nie, so ek gaan die dermpie hierso, gaan ek hom net so bykie toemaak, hy is nou redelik een korterige dermpie, maar ons hou hom nou maar net toe, tot ek nou voel, hy is, die lig alles is uit, so jy kan hom starig maar seker bring, right, hier gaan ons, starig, hy sien, is een lekker dik darm hierdie. Hy is vreselik dik, nie? Hy is baie, baie dik. Joh! Ok, bring hom. Right, stop. Snijp hom gauw daar af. Ah, sy. Natuurlijk. Arm, daar is ons mooie recepie en ons kultuur en wat ook al jy beplan het, lekker in die darm. So dan, van hier af gaan ons hom later bykie op die kole sit en dan kyk ons wat is die eindproduk. Maar ek dink nie, hy gaan teleerstel nie hoor. Kan nie wacht. Nou het ons kos gemaakt, gaan ons gaan hierdie ook jou proe gee. Yes, verseker. Luister, al word vir my gesê, die fancy mense garneer, dit is een baie mooi grand woord, garneer hulle kossies. Het ons nou een bykie petersilie, en ek hou nogals van een extra peperkie by. Al te prachtig, dit lyk vir my mooi. Nou, ek het nog nooit saam met jou redig brood gebreek, maar vandag, dat is altyd die eerste keer. Dippel my broer, sê vir my wat jy denk. Kom ons kyk bykie, ek kom nou nie soke groot. Kom ons dip hom gauw so bykie. Nee, hy smaak na nog. So kom ons gee hom 'n try. Ja.
Ah, gaat het. Zeg nou, man. Bij blauwkaars. Baie goed, my man. Bakkie is my onder die keuse gesit. Of ek sing of skram teen hom. Ek het besluit ek gaan my eerder hou by sing. Yes, Philip, baie dankie, dit was 'n voorreg om hier by jou te kon jag. Ongelooflik by bystorings. Bakkies is ons tweede keer hierso. Wat 'n ervaring, hè? Nee, dit kan jy weer sê, ou Adam. Ek sê vir jou, hierdie is amper, dit is amper hartseer. Ons moet amper alweer teruggaan, maar ek wil nie eens daaraan dink nie. Philip, dankie vir julle gasvryheid, vir julle goeie harte. Ja. Maar dis lekker. Die vuur is lekker vanaand en ons kuier en ons maak vriende. En die ribs staan. En die ribs staan aan die kante, so dit is baie lekker, jy weet. Een van die groot redes vir buitenbeskryt is ons jag, maar met 'n baie spesifieke rede. Ons jag vir help jag, sodat ons kinders kan help. En vanaand het ons die grootkoppe van help jag, wat vanaand hier by my sit. Maar jy is nou die hen tussen die hane, as ek die story so kyk. Vertel ons 'n bietjie meer, waaroor gaan help jag? Nou Adam, weet jy, help jag het in 2018 geloods, so dit is nou 'n jaar terug. Dit is eindelijk 'n veldtog wat ons geloods het in bate van Helpende Hand se kosblikkie projek. Wat ons doen is, ons vra vir jagters om, as hulle dalk iewers 'n ekstra bok jag, of as daar iewers ekstra vleis is, om dit asseblief vir ons te skenk. Ons vat dit en ons versprei dit na 82 van Helpende Hand se kosblikkie skole reg oor die land. So ons was in die bevoorregte posisie om laas jaar 12 ton vleis in te samel. Sure. Ons beoog om so 20 ton vleis, of ons wil graag 20 ton vleis insamel hierdie jaar. En as ons meer vleis as 20 ton kan maak, wat is die plan? Het julle genoeg afsetpunte vir hierdie vleis? Adam, jy is eintlik wakker oor die wat jy nie kan help nie. Ons is so bevoorreg dat mense kan sê dat jy help elke dag daardie klomp kinders. Ja. Maar ons weet byvoorbeeld hierdie jaar help ons 8000 en die aansoeke was 12000. So die vraag is, wat maak jy met die 4000 wat jy nie kon help nie? Ja. Waar gaan jy met daardie, want dis kleuterskole waar jy nie kom nie, waar daar bakkies is wat sonder vleis is. En dit is vir ons hoekom help jag so sukses is. Hierdie bakkies het definitief vleis. Ek kan sien aan sy lyf. En ons gaan dit nie duld dat daar bakkies is sonder vleis nie. En dis wil ek vir die manne daar buite vra en dames wat jag daar buite vra om ons asseblief te help met hierdie helpjag projek. As jy 'n bok kan bekostig wat jy nie noodwendig in jou eie vrieskas wil gebruik vir die jaar nie. Help 'n bietjie die kinders uit. Dis lekker om te jag. Dit is deel van ons bewaring in Suid-Afrika om te kan jag. En hiermee kan ons ook 'n goeie verskil maak. Nou op daardie fantastiese wonderlike noot met help jag, kan ek nou maar seker hierdie pragtige kampvuur televisie wat ons het vanaand bietjie aanhelp met 'n liedjie oor jag. Wat dink jy, bakkies? Asseblief. Die meeste van my gaste, al my gaste tot en met nou, het self gesing. En toe ek vir jou vra of jy vanaand 'n liedjie sal sing, toe sê jy nee, ons kan eerder skram. Dus gaan ek nou maar vir jou liedjie speel. As 'n pragtige ou tradisie, bakkies waarvan jy weet, in Europa waar die Duitsers en die Franse jag, en as hulle 'n klaar bok geskiet het, dan word daar 3 takkies gesny. Een takkie word op die bok se wond gesit. En die ander takkie word in sy mond gesit. En die laaste takkie word in jou hoed gesit. En as jy daai aand by jou vriende kom en hulle sien die takkie in jou hoed, dan groet hulle jou met die woorde White Man's Heil. Wat beteken jy is 'n eerbare en 'n suksesvolle jagter. En jy groet hom terug met die woorde White Man's Dank. Dit liedjie saam as White Man's Heil. Winterstorm hang laag op die rivier. Ek ry pot op pap wat bruin aan brand. In my sak het ek 'n Joseph Rogers. En my valley stap stol spore in die sand. My ou boesemmaat hang hier te my skouer. Hy ken sy rusplek hier styf van my sy. White Man's Heil het gekerf op sy loop. Ek vir hom en hy vir my.
vyf mans huil. Daar's 'n takkie in my hoed. Vyf mans huil. Dis hoe ons mekaar dan groet. Vyf mans huil. Vyf mans dank. Hansag op een mauser aksie, my versier hang stil in die wind, my hart klop en my asem rustig, door die ronde sy teken vind. My hoog is nat, my keel is droog, toe ek hy takkie op sy wond neerleg. Ek die achter het met die woorde Weidmans heil vaarwel kom sê. Weidmans heil, daar's 'n takkie in my hoed. Weidmans heil, dit is hoe ons mekaar dan groet. Weidmans heil, Weidmans dank, Weidmans groet. En dit was die nummer 4 wat ek op my rug gehad het. Maar nummer 4 op my rug, maar nummer 1 in jou hart. Daar kan net so.